Harcourt's done. Consider it done. Ons gesels weer vandag met Dennis Dunn by Harcourt's Done oor hulle splinter nuwe ontwikkeling hier in die Kaap. Dennis, baie welkom. Is lekker om iemand in die ateljee te hê. Baie dankie, Rochelle. Baie lekker om hier te wees. Julle verkoop tans eenhede in Parel en Kuilsrivier. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. So ja, ons verkoop tans in die Parel verkoop ons eenhede teen R563,000 'n eenheid. Dis een slaapkamer woonstelle en dan die eenhede wat ons in die Kuilsrivier verkoop, dis in die nuwe Hasendal gedeelte. Daai eenhede verkoop ons vanaf R835,000 'n eenheid vir 'n een slaapkamer eenheid tot en met 1,350 miljoen vir twee slaapkamer dorpshuise. Wonderlik. Wat is die voordele tot hierdie ontwikkeling? Wel, die voordele is obviously die eerste ding is ligging. Ek sê altyd kyk na ligging wanneer jy eiendom koop. So die ligging is baie goed. Dit is 15 km van Stellenbosch af, dis sentraal geleë tot Kaapstad. So ligging is baie belangrik. Die tweede ding is natuurlik jy koop splinternuut. So waarborge is ingesluit by die ontwikkeling en dit is 'n voordeel. Die derde een is natuurlik ons werk met 'n ontwikkelaar. Ek werk al 22 jaar met hulle en 'n ontwikkelaar met ervaring. So kliënte moet daarna kyk, so dit is 'n groot voordeel. En dan die vierde ding is natuurlik dis ideaal vir eerste kopers. Ja. Ideaal in hierdie tyd waarin ons is, lae rentekoerse en dis ideaal vir jou eerste belegger daar buite of die beleggers daar buite, want dit is 'n baie goeie produk wat ons tans het. So gepraat van belegging, behalwe dat jy nou die besigheidseienaar is van Harcourt's Done, is jy belê al in eiendom vir die afgelope 25 jaar. Hoekom sal jy sê is dit 'n goeie belegging om by julle te koop? Rochelle, so ek kyk altyd na die terugbetaling van die eiendom, die ROI, soos hulle in Engels sal sê, return on investment. Ek dink dis die eerste belangrike ding waarna elke kliënt moet kyk. Die tweede ding is natuurlik ligging, want as jy na ligging gaan kyk vir herverkoopwaarde eendag, of natuurlik vir verhuuringswaarde, dis ook belangrik. En dan natuurlik die laaste ene is natuurlik soos byvoorbeeld watse belastingbesparing sal SARS jou gee ten opsigte van die eiendom. So en daar praat ons baie keer van beleggers byvoorbeeld artikel 13 SEX. Mm. So dit is belangrik om daarna te kyk. Jy praat van artikel 13 SEX. Wat is dit en hoe werk dit? OK, so dit is 'n belastingbesparing wat SARS toestaan vir beleggers wat in eiendom belê. OK. So in kort, dit beteken dat as 'n belegger 'n eiendom koop, dit moet nuut wees. Dit moet verhuurbaar wees. Jy moet dit verhuur. Dit kan nie jou strandhuis of jou primêre eiendom wees nie. Dan sal SARS toelaat dat jy 55% op deeltitel kan toelaat om dit af te trek van jou belasbare inkomste per jaar tot oor 20 jaar. Of as dit eie titel is, dan is dit 5% van die bouprys se waarde wat jy kan aftrek van jou belasbare inkomste af vir 20 jaar. Dis 'n great incentive en ek doen dit alself vir al meer as 20 jaar. Wat se raad sal jy vir voornemende kopers gee wat belangstel om by julle te koop? So die raad wat ek sal gee vir eerste kopers en mense wat alreeds gekoop het is, moenie wag nie. Ons kyk hoeveel keer het ek al teruggekyk en gesê ek moes eintlik daar belê het. So moenie wag nie. Nou is 'n goeie tyd om te koop. Ja. Die tweede ding is daar is goeie incentives daar buite wat SARS byvoorbeeld toelaat vir jou om te belê in eiendom. En eiendom veroorsaak rykdom. Ja. Jy weet, ek het 25 jaar terug in eiendom begin belê en as gevolg daarvan kan ek my kinders deur universiteit sit en ek kan eendag aftree. So moenie wag nie. As jy 'n belegger is, begin nou te belê. Robert Kiyosaki se boek sê altyd: koop eerder nou, want jy koop dalk te vroeg, maar jy koop nooit te laat nie. Dennis, weer eens baie dankie vir al jou insette. Baie dankie, Rochelle. So as jy meer wil uitvind oor Harcourt's Done, gaan gerus op hulle webtuiste harcourtsdone.co.za. Consider it done. Harcourt's Done. Consider it done.